Dis hoe dit hier reën. Al van vroeg af vanoggend. Heerlike genade reën. Dankie Here vir die reën. Dankie Vader. U is so kosbaar, Here. Elke keer wanneer ons dink, U sien ons nie raak nie of U het ons vergeet. Wanneer daar geen reën in die lug wys nie, en die weervoorspellings op wêreldse kaart wys daar's geen reën nie, dan kom U en wys net weer dat U is in beheer. U is in beheer van alles, Here. En Vader, dankie vir U genade. Dankie vir U liefde. Dankie vir U getrouheid, Here. Dankie dat U oor nooit toe is om ons te hoor nie. Dankie, Vader. Baie dankie, Here, dat ons hierdie wonderlike natuur skoon kan geniet wat U geskape het, Here. Dankie dat U die reën stuur op sy tyd, soos wat U ook seëninge op U tyd vir ons stuur, Here. Elke dag word daar bygevoeg. Met liefde, met vreugde, met vrede, lankmoedigheid, Here. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om dit te kan beleef nie. Om dit saam met ons kinders te kan beleef nie. Here, bewaar hulle op die pad, bewaar elke een wat reis. Skenk aan hulle reisgenade, Here. En Vader, behoed en bewaar ons kinders oor hierdie Kersseisoen, veral oor hierdie vakansie. Dat hulle steeds in U weë sal wandel, my Vader. Here, ek bid vir genesing. Ek bid en ek sê dankie, Here, vir die wat U reeds genees het, wat ontslaan is uit die hospitaal uit, met 'n goeie prognose, Here. Want U is die groot geneesheer, Vader. U kom om te kom herstel sonder om 'n rekening te vra, rekening te stuur vir elke dingetjie wat gebruik was, die spuitnaald, die deppertjie, die wattabolletjie. Gee nie vir ons 'n rekening vir dit wat U vir ons doen, Here. U vra net ons liefde en getrouheid. U vra ons standvastigheid in die geloof. U vra ons nabyheid met U, verhouding met U. Dit is al wat U vra, Here. Maar Vader, dankie weer eens, baie dankie vir die reën. Dankie, Here. Ons bid dit in die wonderlike, wonderlike naam van Jesus Christus, ons almagtige Heer en Heerser, die een wat is, wat was en weer sal kom. Here, en ons sê dankie vandag dat U nog steeds dieselfde God is, dieselfde God van Abraham, Isak en Jakob, van Moses, van Daniel, van Salomo, van Lea, Here, Rachel, van Jakob, van Samson. Dankie, Here, dat U nooit verander nie. My liewe Heer, ons kom in aanbidding vanoggend en ons buig net voor U in dankbaarheid. Dankie, Here, alle eer kom U toe, want U is die Alfa en die Omega. U is die begin en die einde. Here, dankie vandag dat ek na U toe kan kom en kan bid en vra dat die regte mense hierdie gebed hoor. Dankie, my Heer, my Vader, my Alfa en my Omega. In die wonderlike naam van Jesus. Amen.